Kultuur speel 'n sentrale rol in die vorming van verbruikersvoorkeure, koopgedrag en handelsmerktrouheid. Bemarkers en kleinhandelaars gebruik kulturele insigte om strategieë te ontwikkel wat by diverse gehore aanklank vind en kliënte-ervarings verbeter. Toepassings van kultuur in bemarking en kleinhandel. Produkaanpassing en lokalisering, produkte aanpas om by kulturele voorkeure en tradisies te pas. Voorbeeld, aanbieding van halal gesertifiseerde produkte in oorwegend moslimstreke. Kultureel relevante advertensies skep bemarkingsveldtogte wat kulturele waardes, oortuigings en norme weerspieël. Voorbeeld, gesinsgesentreerde advertensies in kollektivistiese kulture wat saamhorigheid en gedeelde voordele beklemtoon. Simboliek en estetika, die gebruik van kultureel betekenisvolle simbole, kleure en beelde in handelsmerkbou. Voorbeeld, die insluiting van goud in luukse handelsmerkbou vir markte waar dit rykdom en voorspoed simboliseer. Vakansie- en geleentheidspromosies, beleining van kleinhandelpromosies met plaaslike feeste, vakansiedae en kulturele geleenthede. Voorbeeld, bemarking van Diwali-tema-produkte in Indië of Kersfeespromosies in westerse lande. Kleinhandelwinkeluitlegte en atmosfeer, ontwerp van winkeluitlegte en atmosfere wat voorsiening maak vir kulturele inkopiegedrag. Voorbeeld, skep 'n gemeenskaplike, maar kragtige inkopieomgewing in kulture wat sosiale interaksie waardeer. Aanpassings van digitale bemarking, aanpassing van aanlyn inhoud en veldtogte om by plaaslike kulturele kontekste en digitale gewoontes te pas. Voorbeeld, betrokkenheid met verbruikers deur platforms soos WeChat in China of Instagram in westerse markte. Etiese en volhoubare praktyke, aanspreek van kulturele klem op omgewings en sosiale verantwoordelikheid. Voorbeeld, bevordering van billike handelprodukte in omgewingsbewuste kulture. Taal en kommunikasiestyl, lokalisering van taal en aanpassing van boodskappe om by die kommunikasiestyl van 'n kultuur te pas. Voorbeeld, formele en respekvolle toon in kulture met hoë magsafstand teenoor informele en vriendelike benaderings in kulture met lae magsafstand. Deur kulturele begrip in bemarkings- en kleinhandelstrategieë te integreer, kan besighede sterker verbindings met hul teikengehore bou. Hierdie benadering verbeter handelsmerkrelevansie, kliëntetevredenheid en algehele marksukses.